'n beskrywende opstel. So as ons dink aan 'n beskrywende opstel, dink ons aan ons sintuie, die ruik, die proe, die sien, die hoor en die voel. 'n Beskrywende opstel handel oor iets wat jy sien, hoor, voel, ruik of proe. Hoekom dan nou nie jou sintuie gebruik om iets te beplan nie? Hier kan jy die spinnekop diagram gebruik. Plaas die woord, die idee, die prentjie wat jy moet skryf in die middel. Dan elke spinnekop diagram sal 'n ander sintuig wees, soos die sien, die hoor, die voel wat letterlik is of die voel wat figuurlik is, die ruik en die proe. Verbind nou jy sleutelwoorde aan elke sintuig. Jy kan nou kies of jy 'n kombinasie van al 6 sintuie wil gebruik of slegs enkel is. Nadat jy dit gedoen het, die spinnekop diagram geteken het, gaan jy jou eerste weergawe of jou beplanning in potlood vir my gaan skryf en dan daarna jou finaal in pen.